Semyon. Binne in die tempel was daar 'n man wat vir Jesus gewag het. Sy naam was Simeon. Hy was 'n regte kind van die Here en die Heilige Gees was op hom. Die Heilige Gees het vir Simeon laat weet dat hy die vertrooster van Israel, Jesus, sal sien voordat sy lewe verby is. Daardie dag het die Heilige Gees vir Simeon na die tempel toe laat gaan. Toe Josef vir Maria en Jesus in die tempel invat, het Simeon hulle gekry. Hy het vir Jesus in sy arms gevat en God geloof en gesê: My Here, my Meester, nou kan U maar U dienskneg se lewe eindig, want ek het nou met my eie oë die kindjie gesien. Hy is U heiligheid, U Messias, U redding van die sonde, wat U gereed gekry het voor almal se oë. God is die redding vir die wat in hom glo, en daar is geen redding in enigiemand anders nie. Simeon praat toe verder en sê: Die kindjie is 'n lig wat skyn vir al die nasies op die aarde, sodat hulle gered kan word, en hy is die heerlikheid van die Here se mense Israel. Josef en Maria was verbaas oor wat Simeon gesê het oor Jesus. Daarna het Simeon vir Josef en Maria geseën, en toe het hy vir Maria gesê: Kyk, hierdie kindjie sal die een wees wat die mense van Israel sal skei in twee groepe. Die een groep sal glo en die ander groep sal nie glo nie. En hierdie kindjie sal soos die teken wees wat hulle nie van hou nie. En Maria, jou hart gaan baie seer wees oor hierdie kindjie en wat met hom gaan gebeur. Maar dit gaan wys hoe almal in hulle harte oor God voel.